bedroef ek die gees. Efesiërs 4 vers 29 tot 32. Ons is bezig met een reeks oor die Heilige Gees. En het al gekyk na onderwerpe soos wat het beteken dat Godse gees op alle mense uitgestort word. Ons het gekyk na wat het beteken om nie die Heilige Gees te blus nie, maar eerder aan die brand te wees vir hom. Is dit moontlik om die Heilige Gees te verloor weens iets wat ek gedoen het? Vandag ondersoek ons die vers wat sê dat ons nie die Heilige Gees moet bedroef nie. Die Nieuwe Testament is destijds geskryf in Grieks, want dit was die wêreldtaal van daardie tyd. Al die Afrikaanse vertalings wat ons het, kom vanuit daardie Griekse vertaling. Party vertalings is meer letterlik, ander meer vry en spontaan. Taal verander heeltyd, dus is dit heel normaal dat daar elke nou en dan een nieuwe vertaling verskyn met woordeskat wat dalk meer sin maak vir die nieuwe jong lesers. Kom ons kyk na Efesiërs 4, een van Paulus' briewe. Vers 29. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed en opbouwend is, volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom. Die ou vertaling sê, laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net een woord wat goed is vir die nodige stichting, sodat dit genade kan gee aan die wat het hoor. Die Boodskap vertaling sê, moet ook nie allerhande vuil grappe vertel of lelike praatjies maak nie. As jylle iets sê, moet het iets wees wat die moeite werd is om te sê en vir ander iets beteken. Kyk wat nodig en goed is om in die omstandighede te sê en sê dit dan. Die Griekse woord dat ons vertaal met vuil taal of lelike praatjies word in partij Engelse vertalings vertaal as unwholesome talk of corrupt communication. Die oorspronkelijke Griekse woord beteken letterlik vrot. Dis een woord wat gebruik word vir vleis wat nie meer lekker ruik nie. Die reuk van vrot vis wat al lank in die Galileese son geleë het, of vrot vrugte wat nie meer eetbaar is nie. Ek onthou ook een keer die fout gemaak het deur oor 'n klomp vis te ry wat in die pad geleë het om droog te word. Vir dae daarna kon ek nie na by my kar kom nie. Ek sal die reuk van die dood tot in lengte van dae onthou. Ons allemaal het al gehoor van poetsen wat gebak is op jong getrouwd is. Ek weet van iemand wat een vis binnen een volle as een wieldop versteek het en die paarkie sy honeymoon na een paar warm dae van ondraaglikheid tot stilstand gebring het. Hulle het amper die kar verkoop voor hulle eerst die vis ontdek het. Letterlik staan daar dus, moenie dat daar vrot woorde uit jou mond kom nie. Julle wat bekend is met die Tintinboeke, sal onthou dat dit een van kaptein Haddock se baie swak plekke is. Met die hedendaagse straattaal kan ons seker ook vertaal as trash talk. Wat sou alles kwalificeer as vrot woorde? Vulgare, ongepaste taal. Daai woorde wat veroorsaak dat jou mond met seep uitgewas is as 'n kind. Vuil grappies, onder die belt stories. Racistiese of etniese beledigings. Humor wat iemand beledig of verkleineer. Woede uitbarstings. Harde, ongemanierde woorde, gemene afbrekende opmerkings, skinder, valse aanklagte, gerugte wat versprei word, negatieve aanmerkings wat ander afbreek, publieke kritisisme van jou wederhelf of jou kinders. Partykeer is het genade as een mens nie jou oore uitleen aan skinder nie. Remember how I told you I think my sister is a nosy and busybody? I wouldn't want you to repeat that to anyone. Of course I know you wouldn't. You'll never tell anyone because you aren't even listening, are you? Om te gil of te skree. Dreigemente en woorde van intimidasie. Eindeloose kritiek. Vinnige snydende negatiewe aanmerkings. Om ou koeie uit die sloot uit te grawe. Om ander te oordeel. Om te veel te praat, om te praat sonder om te luister, om so te praat dat jou luisteraars flauw word van verveling. Baie predikante het nogal een probleem met daai in. Om die foute van ander te vergroot of op te hemel, om onvriendelike woorde toe te smeer deur te sê, ek het maar net 'n grappie gemaak.
Dit kan alles woorde wees wat uitgespreek word met die mond of gecommunikeerd word op WhatsApp of Facebook of sociale media. Words once written have a life of its own. Hoeveel van ons het nie al gewens dat ons liever ons bekke gehou het nie? Dit wat gesê is of geskryf is, gaan aan om mense seer te maak totdat dit eendag boemerang en terugkom. Die Griekse sinsconstructie werk so 'n bietjie anders as in Afrikaans. Letterlik staan daar: elke kritische aanmerking wat uit jou mond kom, moenie. Elke vuil woord wat uit jou mond kom, moenie. Elke harde, onvriendelike woord wat uit jou mond kom, moenie. Elke stukkie skinder wat uit jou mond kom, moenie. Elke stukkie kritiek wat jy sommer so rondgooi, moenie. Hoekom is dit so belangrik? In die tyd van Salomo het hy het al geweet. Spreuke 18, die tong het mag oor dood en lewe. Die wat lief is om te praat, sal die gevolg dra. Elke keer as jy jou mond oopmaak, kom daar of lewe of dood daaruit. Die Bybel praat van die keel as 'n oop graf, daar in Romeine 3 vers 13. Wanneer daar dood aan die binnenkant heers, sal dit uitpop in jou woordeskat. Spreuke 12, praat sonder om te dink kan soos dolksteke wees. Wyse mense bring genesing met wat hulle sê. Ook Jakobus bring ons 'n ernstige waarskuwing. Jakobus 3 vers 5, soos die tong ook maar 'n klein liggaamsdeeltjie en tog het dit groot mag. 'N Klein vuurtjie kan 'n groot bos in die brand steek. Die tong is ook 'n vuur, 'n wêreld vol ongeregtigheid. Die deel van die liggaam wat die hele mens besmet. Dit steek die hele lewe van die geboorte af tot die dood toe aan die brand. En self word dit uit die hel aan die brand gesteek. Efesiërs 4 vers 29 gee dan vir ons die Christelike alternatief. Praat net wat goed en opbouwend is, volgens die eis van omstandighede, sodat dit julle hoorders ten goede kan kom. Eerstens moet ons dus woorde uitspreek wat opbou in plaas van afbreek. Tweedens moet ons woorde gebruik wat ten goede vir die hoorder sal wees. Dit moet so natuurlik word in ons lewens dat dit elke keer gebeur onder alle omstandighede. Ons moet genade bewys met ons woorde in situasies waar ons eerder sal wil afbreek of kritiseer of negatief praat. Letterlik staan daar elke woord, alles wat goed is, alles genade die hele tyd. Jou woorde het krag, gebruik hulle met wysheid. Iemand het hierdie goeie raad kwyt geraak. Before you speak, let your words pass through 3 gates. Is it true? Is it necessary? Is it kind? Partykeer het ons 'n vriend nodig om ons te herinner om 'n wag voor ons mond te hou. Dawid het dit al gebid in Psalm 141. Sit 'n wag voor my mond, Here, hou tog wag oor wat ek sê. Gore MacDonald vertel die storie van 'n reis wat hy na Japan onderneem het as 'n jong man. Eendag terwyl hy in die strate van Yokohama geloop het saam met 'n ou pastoor, het hy opmerking gemaak omtrent 'n vriend wat beide ken. Dit was 'n vinnige, sarkastiese, onnodige aanmerking wat nie vriendelik of nodig was nie. Die ou pastoor het sy spore vasgesteek, vir Gordon in sy gesig gekyk en gesê: "'n man wat waarlik lief is vir God, praat nie so oor 'n vriend nie." Gordon vertel dit was soos 'n mes wat tussen sy ribbes ingesteek is. Die pyn was so groot, hy het nie geweet hoe om daarop te reageer nie. 20 jaar later het hy steeds daaraan gedink. Daardie ou pastoor se woorde het hom duisende kere gehelp om sy mond te hou wanneer hy in versoeking was om 'n kritiese opmerking te maak teenoor 'n familielid, 'n vriend of kollega of iemand wat hy skaars ken. Baie van ons het dit nodig om daardie storie ter harte te neem. 'N Persoon wat waarlik lief is vir God, sal nie so praat oor 'n vriend nie. Ons almal het ons verskonings vir die goeters wat ons sê of kwytraak. Ek was moeg of ek was geïrriteerd. Of ek het net nie gedink nie, of ek het dit nie so bedoel nie, of dis waar, toe sê ek dit. Aan en aan gaan ons om ons verbale diarree mee te regverdig. Ons almal ken mense wat ons koekoes maak met al hulle baie woorde of WhatsApps. Party mense lyk of hulle die geestelike gawe van irritasie ontvang het. Hulle weet net hoe om jou verkeerd op te vryf en jou hare oorent te laat staan en jou warm om die kraag te laat word. Het kan 'n vriend wees, 'n wederhelf of selfs ons kinders. Het kan selfs 'n ex wees wat weet net waar om die mes in te druk.
Wat sê God vir ons daaroor? Geen stinkende woorde nie. Paulus wys dan vir ons die hartseer gevolge van sulke onvriendelike afbrekende woorde in die volgende vers. Vers 30. En moenie die Heilige Gees van God bedroef nie, want hy het julle as die eiendom van God beseel met die oog op die verlossingsdag. Die boodskapvertaling sê, moenie die Heilige Gees wat God vir julle gegee het, sy hart seer maak nie. Dat die Gees in julle is, is die bewys dat julle aan God behoort. So sal dit bly tot op die dag dat ons finaal van die sonde ontsla sal wees. Het jy geweet dat jy die Heilige Gees wat in jou as 'n gelowige woon, kan bedroef? Die woord kom van 'n Griekse woord wat diepe emosie bevat. Jy kan diep treur oor 'n vriend of 'n geliefde wat afsterf. Jy sal nie juist treur oor 'n vreemdeling wat jy op straat ontmoet het nie. Jy kan die vreemdeling irriteer of ontstel, maar jy kan net treur oor iemand wat baie naby aan jou was. Soos gewoonlik is Paulus se raad prakties en lewensveranderend. Ons praat maklik van ons interpersoonlike probleme asof dit die grootste uitdagings in ons lewens is. Maar vers 30 herinner ons daaraan dat ons primêre verhouding altyd met God is. En is moontlik om God se Gees hartseer te maak. Ek kan die Heilige Gees laat huil en seermaak met my ondeurdagte woorde. Hoekom gebeur so iets? Die Heilige Gees woon nie net in jou nie. Hy woon ook in die Christen broer en suster wat jy so beswadder en beskinder met jou lippe. Bose, onvriendelike woorde vernietig Christelike eenheid. Dale Moody vertel dat hy nog nooit 'n kerk gesien het wat geseën word deur God as God se kinders verdeeld is nie. Dis dalk 'n boodskap wat ons moet hoor vandag. Ons verdra, geskinder en moedig dit soms aan in die manier waarop ons met mekaar praat. Sulke klein dolksteekies, sulke agteraf woorde, sulke afbrekende opinies. Elke keer as ek dis praat, kan ek ten minste 3 persone seermaak. Die persoon oor wie ek praat, myself en die Heilige Gees. Elke keer as ek my mond oopmaak, gaan een van 2 dinge gebeur. Of ek gaan iemand opbou, of ek gaan iemand afbreek. Dit is nie te sê dat dit baie keer nodig is om nie hard te praat met iemand nie. Die waarskuwing gaan oor sy motivering of die doel daarachter. Spreuke sê, op 'n vriend wat jou seermaak kan jy reken. Iemand wat jou haat is oordadig met sy soene. Baie keer wond ware vriende mekaar sodat genesing kan plaasvind. Net soos 'n dokter baie keer stukkies moet afsny, sodat dit wat besig is om ons dood te maak verwyder kan word, net so sê ware vriende baie keer dinge wat nie vir ons maklik is om te hoor nie. Maar in daardie gevalle verwyder eers die balk uit jou eie oog, voordat jy die splinter in iemand anders se oog probeer verwyder. Maak seker jy staan op goeie voete. Ons bedroef die Heilige Gees met ons vrot woordeskat. En dan tweedens deur ons vrot houding of attitude. Die twee kan nie van mekaar geskei word nie. Wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Wat ook al in die hart aangaan, gaan vroeër of later uitkom in die woorde wat ons gebruik. Wat ook al onder in die put is, gaan opkom met die emmer as jy aan die tou trek. As ek heeltyd negatief sou praat oor alles en almal, gaan dit waarskynlik maar droewig daarbinne. Efesiërs 4 vers 31, moet nooit verbitter of opvleend wees of woedend word nie, moet nie vloek of skel nie, moet niks doen wat sleg is nie. Hierdie woorde beskryf 'n versameling verkeerde houdings wat die siel verroes aan die binnenkant. Het produseer 'n geestelike verrotting wat alles waarna ons kyk inkleur. Niemand van ons is immuun daarteen nie. As jy hierdie woorde saamsit, word het iets soos 'n geestelike stel trappe waarteen die boosheid uitklouter. Eers is daar bitterheid, 'n woord wat beteken skerp. Dit verwys aan die pyn wat ons voel wanneer ons dink dat ons nie goed behandel word nie. Dit praat van 'n diep emosionele reaksie wat ons weerhou daarvan om reguit te dink. As ons bitterheid in ons lewe koester, produseer dit 'n gewonde gees en 'n harde hart. Die tweede stap is opvleendheid. Van die Engelse vertalings noem dit wrath. Dit kom van 'n woord wat beteken om te snork. Dit bevat die idee van neusvleuels wat oopgaan in woede. Dis 'n stoompot van woede wat net wag om te ontplof vir die geringste rede. Ons praat van iemand wat rooi in die gesig is,
of rooi om die kraag raak, of met rookwolk wat by sy ore uitdraai van kwaadheid. Dit kan leid tot die derde stap, woede. Hierdie woord praat van die toestand van die hart. Het jy al ooit iemand geken wat kwaad was die hele tyd? Hulle staan met die verkeerde voete die bed uit op, hulle is kwaad in die stort, hulle is kwaad tijdens breakfast, hulle kom kwaad by die werk aan, hulle kom kwaad huis toe, hulle kyk kwaad TV, hulle gaan kwaad bed toe. En as hulle bly so raak oor iets, maak dit ook sommer vir hulle kwaad. Niks kan so 'n persoon tevrede stel nie. Woede lei tot jaloesie, harde woorde en kan selfs lei tot moord. Woedende mense druk hulle self gewoonlik uit in sigbare verbale gevegte. Die vierde stap. Hulle praat of skree harder. Hulle gebruik alle vorms van fysiese of verbale intimidasie. Dit bevat die idee van een en weer skree tydens onder ons. Hoeveel argumente kan nie vermy word as ons nie ons stemme verhef nie, maar eerder kalm sou bly. Spreuke 15 vers 1 sê, 'n sagte antwoord laat woede bedaar, 'n krenkende woord laat woede ontvlam. Bring ons by die vierde stap, lastering. Paulus gebruik 'n sterk woord wat 'n vorm van bose spraak beskryf. Dit is om valse aanklagtes teenoor iemand te maak, om iemand te beskuldig van iets, of om vaarbeskuldigings te slinger na iemand, sodat die persoon slegter lyk as wat hulle is. Ons beswadder en laster ander met ons woorde, met 'n wenkbrauw wat oplig, met 'n sin wat nie klaargemaak word nie, met 'n retoriese vraag wat in die lug bly hang, of om iemand anders te kwoteer deur hulle woorde te verdraai tot iets boos. Ons kan iemand anders beswadder deur vloeke, deur iemand te beledig, om af te kraak of te bespot, deur wrede grappies oor hulle te maak, deur hom uit te tart, allerhande byname te gee, skinderpraatjies te versprei, verbaal af te breek of te verkleineer, of om hom haastig en onregverdig te veroordeel. Dis wanneer jy iemand anders se karakter aanval en afbreek. Die amptelike term is character assassination. Die ou Afrikaanse vertaling stel dit so: alle bitterheid en woede en toornige geskreeu en lastering moet van julle verwyder word, saam met alle boosheid. Woorde gee ons beheer oor ander. Dit laat ons beter voel as ons iets 'n naam kan gee. Elke woord wat ons gebruik, het 'n invloed op ons verhoudings, ten goede of ten slegte. Die meeste van ons is meesters daarvan om ander met ons woorde aan te val en te verrinne weer. Elke afbrekende of lasterlike woord het oor ons lippe rol, verander ons verhoudings vir ewig. Dinge is net nooit dieselfde daarna nie. Dit was hierdie sonde wat gepleeg is deur die mense wat vir Jesus gekruisig het. Die godsdienstige is hom bespot, leens oor hom vertel en hom valslik aangekla, selfs die soldate het met hom gespot. As 'n resultaat van hulle lasterlike woorde is die seun van God gekruisig. Wanneer iemand anders belaster, sluit jy aan by die mense wat ons Here gekruisig het. Die laaste woord, boosheid of alles wat sleg is, word deur party Engelse vertalings vertaal as malice. Dit beskryf 'n onderliggende houding van boosheid. Dit is 'n houding wat nie hou van ander nie. Dit kan ook beskryf word as gestolde haat. So 'n persoon kan nie met enigiemand oor die weg kom nie. Wat in die hart begin, eindig op die lippe. Wat begin met bitterheid, eindig in lastering en boosheid. Wat ons dink en voel, kom na vore in spraak. Wat begin as 'n grief, broei later uit as 'n uitbarsting van wraak en woede wat ander aanval en belaster. Boosheid deurdrink so 'n persoon. En dit het alles begin met 'n persoonlike eina wat gegroei het na bitterheid. As jy die eina reg kon hanteer, immobiliseer dit die res van die probleem. Spreuke 4, wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Ons doen die duiwelse werk vir hom as ons op daardie klompie trappe beland. Paulus sê dat ons moet ontslae raak van al daardie verkeerde houdings. Geen bitterheid nie, geen simptome van wraak nie, geen teken van woede nie, geen echo van 'n uitbarsting nie, geen sluim van lastering nie, geen krummeltjie boosheid nie. Solank as ons hierdie houdings het,
Bedroef ons die Heilige Gees en huil die Heilige Gees in ons. So waarmee kan ons dit vervang? As ons hierdie slechte goeders moet uitsmijt, moet ons dit zeker vervang met iets beters. Paulus gee dan vir ons die antidote, die teengif, die plaasvervanger. Vers 32. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar, soos God julle ook in Christus vergewe het. Goedhartigheid getuig van een sagtheid wanneer het warm raak om jou. Dit reik uit na die onwaardiges en weerhou straf van hulle, selfs al verdien hulle dit dubbel en dwars. Om goedhartig te wees toe een ander is gevaarlik en waagmoedig, want het kan gesien word as swakheid. Maar dis die olie wat die machine van die lewe smeer. Omgee vir ander kom van een woord wat beteken om goeie binnengoed of darms te hê. Hoe die antieke geleerdes het gedink dat jou darms die plek is waar jou emoties gebere word. As iemand hartlik uit sy maag uitlag, beteken dat sy emoties allemaal saamwerk en tot uiting kom in vreugde. Om te gee beteken dus, ek sal op die uitkyk wees vir jou en ek sluit jou nie uit nie. Die boodskap vertaling klink so. Behandel mekaar mooi en goed. Laat het vir ander lekker wees om by julle te wees. Sien mekaar se foute oor, net soos God julle foute oor gesien het, omdat julle Jesus sin is. Die sleutel tot vergifnis is om dit aan te bied as 'n present aan hulle wat het nie verdien om vergewe te word nie. Ons is goedgesind teenoor ander en ons gee om vir ander en ons vergewe ander, want dit is hoe God vir ons behandel het. Dit kom van God af en word nou deur ons aangegee aan ander. Ons doen aan ander wat God vir ons gedoen het. Ons is vergewe, ons weet hoe dit voel. Nou kan ons dieselfde vergifnis aangee vir ander. Selfs al het hulle ons seer gemaak, kan ons hulle vryspreek. Efesiërs 5 vers 1, omdat julle kinders van God is en hy julle lief het, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook lief gehad en om ons ontwil sy lewe se offer gegee het. Ja, offer wat vir God aanneemlik was. Een verskriklike dood betaal een onmoontlike skuld. Door die dood van 'n onskuldige deur te gaan, kom ons as skuldiges vry. As ons daar was, sou die reuk van die dood ons oorweldig het. Maar die kruis het goed geruik vir die Vader. Die werk van verlossing is uiteindelik afgehandel. Die prys is betaal, die offer is aanvaar. Hierdie teks in Efesiërs meng die mees praktiese geestelike optrede met die ongelooflikste geestelike waarhede. Geen vuil taal meer nie, geen bitterheid meer nie, geen wraak meer nie, geen woede meer nie, geen afguns en lastering meer nie, geen slechte bose gevoelens en optredes meer nie. Die alternatief van vers 32 wys 'n manier waarop die Heilige Gees nie bedroef sal word nie, maar bly sal wees. God vra ons om iets te doen wat hy al reeds vir ons gedoen het. Ons hoef nie te vergeef sodat ons vergewe kan word nie. Ons vergewe omdat ons reeds vergewe is. Richard Wurmbrand van Voice of the Martyrs, wat vir 14 jaar lang aangehou is in 'n kommunistiese Roemeense tronk, het 'n boek geskryf oor sy ervarings, Tortured for Christ. Lees dit gerus en jy sal diep aangeraak word. Saam met hom in die tronk was daar 'n man met die naam van Dimitri. Hy was 'n predikant wie sy rug met 'n hamer bygedam is deur sy ondervraers. Een van sy rugwervels is vergrys en hy is verlam, sodat hy net sy nek kon draai. Jy kan jouself voorstel wat 'n tragedie dit vir hom moes wees. As hy by die huis was of in die hospitaal, kon sy vrou of ma of verpleegster nog vir hom versorg. Maar hoe kon 'n paar verinneweerde medegevangenes vir hom sorg? Daar was geen lopende water waarmee hulle om kon was nie, geen linne wat geruil kon word nie. Dimitri het net daar gelê in sy eie menslike ontlasting. Hy kon nie sy hande uitsteek om 'n koppie water te drink nie. Die ander gevangenes wat kon loop en werk, het heel dag buite slawewerk verrig. Wanneer hulle saans in die selle teruggekom het, het Dimitri steeds daar gelê, verlam, honger en hulpeloos. Dan eers kon hulle hom help om 'n koppie water te drink.
het in daardie tronk vir verskeie jare gelê. Dit was hel op aarde. En toe in December 1989 was daar een revolusie in Roemenië en die dictator Ceausescu is omvergewerp. Vryheid het uiteindelik gekom en Dimitri is vrygelaat vanuit die tronk om weer met sy familie en vriende te wees. Geen dokter kon hom help nie, maar nou het hy liefdevolle hande gehad om hom te help. Hy kon steeds nie hand of voet beweeg nie. En toe een dag klop iemand aan sy deur. Dit was die communist wat hom met die hamer bygedam het en sy verlamming veroorsaak het. Hy het gesê, meneer, moet nie glo dat ek gekom het om jou om vergifnis te vra nie, want wat ek aan jou gedoen het, is daar geen vergifnis voor nie, nie op aarde nie en ook nie in die hemel nie. Jy is nie die enigste een wat ek op hierdie manier so gemartel het nie. Jy kan my nie vergewe nie, niemand kan my vergewe nie, nie eens God nie. My misdaad is te groot. Ek het net kon vertel dat ek jammer is oor wat ek aan jou gedoen het, ek gaan nou myself op te hang, dis al. En het omgedraai om uit te gaan. Die verlamde broer Dimitri het vir hom geantwoord, meneer, in al hierdie jare was ek nie so jammer as wat ek nou is nie. Jammer dat ek nie my arms kon beweeg nie. Ek sou hulle graag wou uitsteek en jou omarm, want vir jare het ek elke dag vir jou gebid. Ek het jou lief met my hele hart. Jy is vergewe. Dimitri het liefde by Jesus geleer. Jesus kon selfs vir Judas 'n vriend noem. Hy kon bid vir hulle wat hom kruisig. Jesus kon selfs vir Saulus van Tarsus aanvaar, nadat Saulus die kerk so wreed vervolg het, en vir hom een van sy apostels of gestuurder gemaak het. Ons geloof in Jesus beteken om soos Jesus te wees, hom na te volg, te maak soos hy. Jesus het nooit sondaars weggejaag nie, maar hy het selfs daar die sondaars oortredings op homself geneem en aan die kruis vir hulle sondes gesterf. As jy wil weet hoe liefde lyk, ga na Golgotha toe en fokus op die man aan die kruis. Kyk na wat hy vir jou gedoen het en jy sal weet hoe lyk ware liefde. Draai dan om en gaan doen aan ander wat God vir jou gedoen het. Maar jy voel dalk, ek kan nie dit doen nie, ek kan nie haar vergewe nie, jy weet nie wat sy alles aan my gedoen het nie. Wat sou gebeur as God vir jou so behandel soos jy haar behandel? Dan sou jy al lank in die hel gewees het, want dis wat ons dikwels doen met mense rondom ons. Wat sou gebeur het as God onvriendelik was, sonder genade soos ek en jy? Wat sou gebeur as hy rekord gehou het van al my sondes? Ek sou nooit binne 1000 seemil van die hemel afgekom het nie. Ek sou nie 'n katse kans gehad het nie. Wat sou gebeur as ek voel dat ek daai ou goed gaan sleg sê soos hy my terug sleg gesê het? Hoe sou dit lyk as God dieselfde met jou sou doen? Weet jy wat pla my die meeste omtrent hierdie teks met sy waarskuwing teen vuil taal en vrothoudings wat die Heilige Gees bedroef? Ek sien baie van myself daarin. Dit is so maklik vir my om onvriendelik te wees, om ongenadig op te tree. Hoe kan ek anders wees? Ek kan begin deur my swakheid te bely en die Here te vra om my mond te salf, my lippe te reinig en my hart te verander. Miskien is dit nodig vir my om 'n slag eerlik en reguit met die Here te praat en daarna met die mense wat naby aan my is. Romeine 12 sê, en nou doen ek 'n beroep op julle broers op grond van die groot ontferming van God. Gee julle self aan God as lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat julle moet beoefen. Julle moet nie in hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander, deur julle denke te vernuwe. Dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Wat ook al God vir jou vertel om te doen, doen dit. Hou op om die Heilige Gees te bedroef met jou onbeskofte woorde en jou innerlike vuilheid. Roep uit na God vir sy hulp. Vra die Heer om jou oë oop te maak, sodat jy die onreine daarbinne kan raak sien. Moenie die Heilige Gees langer bedroef nie. Here, ek is jammer oor die woorde wat uit my mond borrel.
Dit sê iets van wat daar binnen aan die gang is. Ek nooi jy uit, Heilige Gees, om my van binnen af skoon te maak, zodat ik eerder goedhartig en genadig zal wees, gehoorzaam aan u wil. Ik wil u graag behaag en blij maken. Amen.